Goedemiddag, geseëndes. Ons Lorraine Botha hier op my program Die Scepter op Sielskos en ons is in 2020. Jo, mens kan nie glo vlieg die tyd nie. Maar ja, elke jaar in die begin van die jaar is daar altyd iets wat ek die Here vra en ek wil dit graag met julle deel vandag. Ek is baie profeties. Die hele woord is vir my profeties. Dis net een mooi woord om te gebruik, maar dit is eintlik een opdrag wat die Here gee, wat jy moet doen, wat een dieper betekenis het, as wat jy dit doen, op baie stadium. Soos die hele woord is daardoor ingegee, en dit is so interessant, ons het nou net een baie mooier woord vir dit, dit is nou die woord profeties, maar eintlik is dit net wanneer jy soos nagmaal neem, en jy weet, dis nie vleeslik Jesus' lichaam en sy bloed nie, maar jy doen een manifestatie of een profetiese aksie, om te wys dat sy dieper betekenis, die erken nie net dat Jesus Christus vir jou gesterf het aan die kruis nie, maar jy neem een geestelike healing, een spiritual healing, so jy wil hê, dit moet een manifestatie wees in jou eie lichaam. So doen ons die hele woord hier, daar was tye wat die Here vir die disciples opdragte gegee het, en hulle moes opdragte doen, en dit uitvoer, en dan het dit hierdie diep betekenis. Ek sit so bykie buiten, so ek hoop nie julle hoor hoe die kinders speel, en te kere gaan nie achter nie, ek hoop maar hulle is bykie rustig, anders is, ek geloof dat hulle sal rustig wees, maar in elk geval. Elke jaar, met elke jaar, ek voel, as 'n boer, sy landerye gaan gereed maak om te saai, dan besluit hy, wil hy mielies plant. En dan plant hy saad in die vorm van mielies. En hy verwag mielies moet opkom. So is ek op daai beginsel van saai en maai. Ek gaan nie na die tiendes toe nie, is heeltemal iets anders is, selfs offerandes of offergaves is van heeltemal iets anders is, waarvan ek wil praat vanmôre is saai en maai. Ons weet, wanneer ons 'n profetiese aksie uitvoer, dan verwag ons dat daar 'n manifestasie gaan plaasvind. Dis nie altyd te sê, dit is dadelik nie, dit kan oor 'n seisoen wees, gaan oor 'n tydperk wees, dit los ons gewoonlik oor in die hand van die Here, wat ontstaan op geloof. En so, in die begin van elke jaar, vra ek vir die Here, Here, wat is die saad wat ek kan saai, sodat dit in my lewe, as kind van God, kan manifesteer. En so 3 jaar terug het die Here begin vir my sê, die saad wat ek saai, is gekoppel aan die jaar. En dit was vir my baie, baie interessant. En so het ek ook die jaar gaan kyk, en hier het vir my 3 skrifte uitgehaal, wat ek gaan saai die jaar, maak nie saak waar kom nie, as ek in 'n kerk besoek, en daar word offers opgeneem, dan saai ek my saad, wat ek met julle gaan deel nou, maak nie saak waar ek is nie, as ek voel ek wil het saai, dan saai ek, as ek voel ek wil langs die pad, as daar iemand is wat vra vir kos of wat ook al, en ek voel ek om daai geldjie te saai, dan saai ek dit, want onthou, soos vir die nagmaal, 'n vleeslike broodjie en druiwesap is wat jy drink, dis vleeslik, manifesteer dit geestelik. So, wat gebruik ons vandag om te saai? Ons gebruik geld, want dit is die saad wat ek saai, wil ek toch hê, dit moet ek maai. So as ek liefde saai, gaan ek liefde maai. As ek klere uit my kas uithaal en ek saai dit, gaan ek weer klere ontvang. Die beginsel, onthou nie die beginsel, wat ek saai sal ek ontvang. En so staan ek op 'n profetiese aksie van, wanneer ek saai my finansies, vleeslik, vra ek vir 'n profetiese aksie, so dat spiritual sal manifesteer. Maar ek wil nie net saad saai, in die vorm van my tiende, of my offerandes nie, my saad wat ek saai, gee ek 'n naam. Nou gaan baie sê, is dit skriftuurlik, waar gaat ek mee in met die goed? So, kom ek gaan vir julle na die 3 skrifte toe, wat die Here vir my gegee het.
Heel eerste skrif wat hy vir my gee is Johannes 20:20. 20 hoofstuk 20 vers 20, want ons is in die jaar 2020. So, kom ons kyk net, en ek hou van die Engels, so ek gaan net van hier af lees. En Afrikaans is so bietjie nie vir my diepte soos die Engels nie. So, just bear with me. So John 20:20 said, after saying this, he showed them his hands and his side, and when they saw the Lord, the disciples were overjoyed. So wat het hier die Here gedoen? Hy het homself aan sy disippels geopenbaar. So wanneer ek, en nou gaan vir my vra, wat is die saad wat ek saai? So maak nie saak waar kom nie. Het die Here my geleer, ek moet die saad saai, finansies saai van 2020. So of het R20 en 20 cent is, of het R200 en 20 cent is, of het R2000 en 20 cent is, solang het net op die beginsel staan van 2020. So ek doen nie profetiese aksie, en ek vat dit wat die naaste aan ons is, en dit is natuurlijk geld, en, want ek kan nie sonder dit leef nie, en ek doen 'n profetiese aksie van, ek wil hê die woord moet vir my in vervulling kom. So elke keer as ek 2020 gaan saai, maak jy saak waar nie, vra ek die Here, dat hierdie skrifte in my lewe gaan in vervulling kom. En ek staan op geloof, en ek spreek dit ook, volgens die woord van God. So, as hy sê John 20:20, en ek saai 2020, dan beteken dit, God, Jesus Christus, gaan homself aan my openbaar. His true identity, hy gaan sy identiteit aan my openbaar. Dan moet jy pas op, moet nie dink soos ander mense nie, moet nie verwag die Here gaan soos Moses met die brandende bos aan jou verskyn nie. Hy kan, maar moenie dit verwag nie. Dit was my fout ook. Ek het verwag die Here gaan so na my toe kom as gevolg van wat ek gehoor het. En ek het hom gemis. Tot ek besef het, hy sal hom aan jou beopenbaar op die manier hoe hy aan jou hom wil openbaar. Gaan lees die skrifte. Elke profeet se ontmoeting met die Here is totally different. Wag. Hy sal hom openbaar. Is dit nie amazing om te besef, Here, ek saai in my christenskap in, want ek wil graag hê, jy moet jouself aan my openbaar. Op die manier wat jy kies, is ek gee ek nie om nie, maar ek wil hê, jy moet jouself aan my openbaar. En ek vat daai skrif, want as jy jouself aan die disciples geopenbaar het, beteken disciples, you are a child of God, jy is een kind van God, sal hy homself aan jou openbaar. Hy sal wys wie hy is. Kyk, tweede skrif is Lukas 20:20. Hy sê, they watched him and sent out spies who pretended to be righteous, that they might trap him in something he said, so as to deliver him up to the power and authority of the governor. So, wat gebeur in hierdie skrif? Hy het mense uitgestuur om die Here dop te hou in dit wat hy gesê het, om hom om kant te vang, om hom gevange te neem en om oor te lewer. Jy is kind van God, hy is die Godheid self. As dit met hom gebeur, jy dink jy hier gaan het vryspring, absoluut nie. So wat is die saad wat ek saai in hierdie skrif in? Ek vra vir discernment. Lord, I ask for the gift of discernment. I want to see the spies. I want to see they who are pretending to be righteous. Ek wil hulle sien. Ek wil sien wie voorgee. En hy wil hulle my oorlewer aan die rulers en authorities van hierdie ligte, van hierdie wêreld. Dit is die vyand self, van die Satan self. Ek wil spiritual, wil ek hê die Here moet my ore oopmaak, my geestelike ore oopmaak, my senses oopmaak, my, dat ek kan sien, hoor, voel, ervaar in die gees, laat never before. So, wanneer ek my 2020 saai, roep ek Lukas 20:20 oor my uit, en ek vra vir the gift of discernment, ek vra spiritual opening eyes, ears, senses, to see the enemy before he sees me. Ek wil dit sien in die gees. Want ek wil groei in die gees, so dat ek hom kan uitken, want, onthou my vorige program, ons doen nie hierdie dinge, for me, myself and I nie, this is for my family,
for my generation that will come after me. Dit is vir my familie wat na my moet opstaan in righteousness. En soos wat ek saai, gaan ek maai, maar ek saai sodat hulle kan leer van my en kan gebruik. Hulle sien, want hoe sien jy 'n kind van God? Hoe hy optree? Nie wat hy met die Bybel rondloop en vir jou goed vertel nie. Jy sien hoe hy optree. Jy sien die vrug. Jy sien die vrug. Dis die saad wat ek en jy saai, wat hulle ook gaan eet. So dit doen ek nie verniet nie. So dis die tweede een. Die derde een, skryf wat die Here vir my gegee het, is Exodus 20:20. En daar sê hy, Moses said to the people, do not be afraid, for God has come to test you, and that his fear may be before you, that you won't sin. Julle kan het self gaan lees in Afrikaans, maar die Engels is net vir my soveel diepte. Hier praat die skrif eintlik van, die Here kom jou as kind van God toets, maar moet nie bang wees nie, soos in vrees aan jaand wees nie. Hy sê, vee hom. Hy wil hê die vee van God moet op jou wees, sodat jy nie weer sal sonde pleeg nie. Wanneer die vrees van God op jou lewe is, wat gebeur? Wat sien ander mense? En dit was interessant. The anointing of God break the yoke. Maar wanneer die salwing op jou lewe is, is dit mos nie net vir jou nie. Almal wat in jou vicinity is, ontvang die blessing, maar hulle erken ook wanneer hulle sonde gepleeg het om dit nie meer te doen nie. Het julle al ek kon onthou, toe ek net tot bekering gekom het, wou ek en ek was in die wêreld en ek het gedrink en gekuier en alles gedoen wat ek nie moes doen nie. As die pastoor moes kom kuier het of dominee moes kom kuier het, was ek so bang vir hom. Nie laat hy ek het geweet. Dit is of jy weet daar's iets op hom wat jou gaan uitwys, jy't sonde. Dis mos die vrees van God. That's the fear of the anointing of God on that person show you your sin. Wanneer jy in iemand se teenwoordigheid kom, 'n profeet, 'n pastoor, 'n koning, maak nie saak nie, en die fee van God se anointing is op hom. Wat ervaar jy? Jy voel ek het fout in my lewe, ek moet dit gaan regmaak. Jy voel nie veroordeel nie of geoordeel nie. Jy voel nie konvikte, ek sal meer sê jy, die gees van die Here lei jou om jou uit te wys, jy het sonde. Bring het voor die voete van die Here, waar ons eintlik baie keer in my lewe wou ek weghardloop. Ek wil nie met daai persoon praat nie, ek wil nie met die dominee praat of die pastoor praat nie, hy moet asseblief nie na my toe kom nie, want ek weet daar's dinge my verkeerd en ons is bang hulle verneder ons. Maar dis nooit God nie. God doen nie dit nie. Hy sê, do not be afraid. Beteken ek moenie bang wees nie. Hy sal my uitwys. So wanneer die anointing van God op jou lewe kom, en dis die vrees vir God, om nie meer te sondig nie, want daar is 'n hemel en daar is 'n hel. Hy wil jou red. Hy is jou savior. Hy is jou verlosser. En hy wil jou bring om na hom toe te kom en sê, Here, help my. That's the anointing. Do not be afraid. Maar wanneer die anointing oor jou kom, wanneer die fear of the Lord oor jou kom, wil ek nie meer dit doen wat ek gedoen het nie. That's the difference. So wanneer ek saai, wanneer ek hierdie saad saai vir 2020 in hierdie jaar 2020, saai ek hierdie skrifte. Julle kan dit weer gaan lees, ek gaan dit vir julle opsit. Johannes 20:20, Lord, I want to see you. Openbaar jouself aan my. Lukas 20:20, sê hy, Lord, I want the discernment, the gift of discernment, spiritual opening eyes. Maak my oë oop, so dat ek kan sien in die gees, hoor in die gees, ervaar in die gees. En dan, Exodus 20, Here, ek het die anointing nodig, so dat ek in die pad kan loop, waar jy wil hee, ek moet loop, om nie meer te sondig nie. Want onthou nie, dit wat jy doen, doen jy nie vir jouself nie. So, as ek het nie vir myself doen, dit wat ek nou doen nie, die sonde wat ek doen, saai ek ook, nie?
So ek moet dit ook afhaal. En dis wat die gees van die Here met ons wil doen. Wanneer die fear of God op my kom, nie om van bang te wees nie. Dis soos in die huwelik. Want liefde verdryf alle vrees. As jy werklik jou man of jou vrou liefhet, uit die diepte van jou hart uit, sal jy niks doen om hulle seer te maak. That is true love. As jy God so liefhet, that's the fear of God, om nie te sondig nie, om hom nie te mis nie, want ek wil hom sien, ek wil hom ervaar, ek wil nie weg van hom af beweeg nie. Ek wil nader na hom toe beweeg. So is dit met jou huwelik ook. Dis soos met jou verhoudings. So, Romeine 4 vers 17 sê, call into existence the things that do not exist. So, ek roep hierdie dinge, hierdie saad wat ek saai, hierdie 2020, R20, 20 sent, R200 en 20 sent, R2000 en 20 sent, soos wat die gees van die Here jou lei, gaan jy en jy saai dit waar die Here wil hê jy moet saai. Een vrugbare grond wat al voorberei is, dit beteken daar is een inloop en uitloop van bekeerlinge, en jy weet dat jou saad nie gaan opgepik word deur die vyand nie, en jy saai hierdie saad, en jy weet, Here, jy gaan jouself aan my openbaar, you going to give me the gift of discernment, and the anointing of the fear of the God, of the Lord will be upon my life. En dis nie net vir myself, it's not for me, myself and I, it's for me, my house, we will serve the Lord. Mag 2020 vir julle so blessing wees, mag hierdie manifestatie, wat jy elke keer doen, onthou hierdie skrifte, en weet, dit saai jy. So wanneer jy dit saai, roep Johannes 2020 oor dit uit, roep Lukas 2020 oor dit uit, roep Exodus 2020 oor dit uit, roep die onsienlike, asof het sienlik is, dit sal manifesteer in jou lewe. So ek bless julle, ek seën julle, en alle blessings vir die jaar 2020. In Jesus' kostbare heilige naam. En ek groet julle. Amen.